stories of why they think you're lying, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Oh, and I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. I can hardly think as you call me, deeper still as you call me, deeper still as you call me, deeper still into love, love, love. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are.
splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And oh, we'll see how great, how great is our God. Time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the our God. Sing with me, how great is our God, and oh, we'll see how great, how great is our God. You're the name above all names, you are heart will sing, how great is our God. 'Cause you're the name above all names, you are worthy of our praise, and my heart Cool kids en allemaal wat saam kyk. In die movie Inside Out ontmoet ons vir Riley en sy is 'n dogtertjie wat na 'n nuwe dorp toe moet trek. Sy is sommer baie hartseer en sy het 'n paar vriende wat saam met haar in die rolprent speel en dit is haar emosies. En die blou een, natuurlik sadness, wil heeltyd die oorhand kry oor Joy, die pink een. Ek en jy word ook omring deur hartseer. Mense vir wie ons lief is raak siek, kry baie swaar en sterf.
In 1 Konings 19 kry ons vir Elia onder die besembos. Hy sê ook hierdie volgende woorde. Hy sê, God, ek het alleen oorgebly en laat my sterf. Hy is so depressief en moedeloos. Gaan lees gerus die story verder. Dan kom God in 'n sagte stem en hy sê vir hom, nee Elia, jy is nog nie klaar nie, staan op, draai terug. Een van die vertalings sê, draai in jou spore om en gaan terug, kom terug na my toe en gaan doen dit waarvoor ek jou geroep het. In Hebreërs 13 sê God vir ons, hy sal ons nooit begewe en hy sal ons nooit verlaat nie. Een van die vertalings sê, hy sal ons nooit los nie. So moet jy hom nie los nie. Moet nooit aan sy liefde twyfel nie. En hou vas aan God in hierdie tyd. Pas julle self mooi op, pas julle gedagtes, julle emosies en julle harte op. Dra julle maskers, was julle hande en bly veilig. Gees van waarheid, lei my, lei my. Gees van wysheid, wys my. Die waarheid, waar U is, is vrede, waar U is, vind ek lewe, waar U is, is vryheid vir my. Hallo Asse familie, God, mense, gemeenskap. Ek hoor onlangs hierdie gedeelte wat iemand sê, the man who comes to a right belief about God is relieved of 10,000 temporal problems, for he sees at once that these have to do with matters which at the most cannot concern him for very long. Hoekom wil ons so graag oor God praat? Behalwe die feit dat ons baie lief is vir die Vader en ons verstaan dat hy is ons skepper en Johan het vroeër in ons vorige sessies gepraat oor hoekom die wêreld God nodig het en ons net skielik in hierdie tyd besef hoe ons afhanklik is van 'n groter waarheid en 'n groter realiteit en dat ons met hierdie groter waarheid in 'n verhouding staan soos 'n pa en kind verhouding, is dit ook vir ons belangrik om te verstaan wie God is. Ons teologie, ons theos logos, ons godskennis en godsverstaan is so belangrik en dis wat hierdie persoon sê, wanneer ons God beter ken, dan gaan baie goeders makliker, ek weet die lewe is nie maklik nie, maar dit gaan makliker wees om te leef soos wat Jesus bid in Johannes 17. Vader, my gebed is nie dat jy hulle wegvat nie, want hulle in hierdie wêreld sal staande bly. Petrus sê dit ook so mooi. Hy sê in 2 Petrus 1 vanaf vers 2, hy sê, mag die genade en vrede van God steeds meer en meer julle deel wees, deurdat julle God en Jesus Christus ons Here regtig ken. En deurdat ons hom regtig ken, het sy goddelike krag ons alles laat kry wat ons nodig het om naby aan hom te lewe. Dit is nogal interessant. Het jy al tyd spandeer met mense wie jy baie, baie lief is voor? Hoe meer jy met hulle tyd spandeer, hoe meer wil jy met hulle tyd spandeer. Ons word ingenooi in hierdie goddelike verhouding. En dit begin ook met kennis, om God beter te ken. En dan sê die implikasie van hierdie kennis is die volgende. Hy sê, hy het ons geroep om sy heerlikheid en goedheid te ontvang. Deur hierdie selfde krag het hy sy kosbaarste en allerhoogste beloftes vir ons laat waar word. Die gevolg hiervan is dat julle deel gekry het aan sy goddelike natuur. So het julle vrygekom van die proses van agteruitgang wat as gevolg van die neigings van ons menslike natuur oral alles en almal laat sleg word. As ek hierdie taak moet opsom, deur ons kennis en ons verstaan en ons groei in hierdie kennis met ons Vader en ons God, kry ons deel in sy goddelike natuur. En soos wat ons meer en meer deel kry in hierdie goddelike natuur, dan begin ons dit reg kry om nee te sê en om te ontsnap van hierdie verganklikheid, van hierdie gebrokenheid, van hierdie seer en hierdie pyn in hierdie wêreld. Dit is nie net vir hierna nie, ons kan ook in hierdie wêreld, kan ons al oorwinning kry oor gebrokenheid. Hoe wonderlik is hierdie belofte nie? Jy sien, ons partykeer is so vasgevang in hierdie seer en die pyn en die gebrokenheid, dat is dit vir ons moeilik om God te sien.
Ek gaan gou twee objekte vir julle wys. En dan gaan ek jou vra, jy moet net raai wat is hierdie en dan gaan ek uitzoom en dan gaan jy kan sien wat dit is. Kyk gou na objek nommer 1. Wat is dit? Kom ons zoom gou uit. Ja, dis 'n oog. Kom ons gaan die volgende een. Kyk gou of jy kan raai wat hierdie is. Kom ons zoom gou uit. Ja, dis 'n hand. Is baie keer eers wanneer ons na die groter prentjie kyk en na die tyd kyk wat het gebeur, dan kan ons die hand van die Here sien. Ek hoor hierdie mooie storie van in 1965, tussen 1965 en 69 het hulle 'n baie hoë toring gebou in Oos-Berlyn in Oos-Duitsland op daai stadium. En die idee was om net hierdie viering oor sekularisme en ateïsme en op daai staan het hulle al die kruise en elke Christelike simbool het hulle van geboue afgehaal en hulle het hierdie hoë toring gebou in Oos-Berlyn. Jy kan vandag nog daai toring sien. Dis hierdie hoë toring so iets 200 meter hoog en aan die bokant is al hierdie groot glasbal. En onthou nou op daai staan het hulle al die Christelike simbole en kruise hulle het van al die geboue afgehaal want hulle is nou sekulêr. En hulle het nou nie meer God nodig nie. En toe die toring klaar gebou is, toe die son opkom, gebeur daar die interessantste ding. Op hierdie groot glasbal, en ek gaan nou vir julle 'n prentjie wys, toe verskyn daar 'n kruis. Die manier hoe hierdie toring gebou is, het net veroorsaak dat daar hierdie kruis verskyn, waar hulle aan niks kan doen op daai stadium nie. Dit is te hoog. Eintlik triomfeer nou oor die hele stad. Hulle, die story word genoem The Pope's Revenge. Ek kan so 'n bietjie gaan oplees daaroor. Maar hierdie was vir my 'n metafoor en vir my amper ironies. Hoeveel ons ook al probeer en hoe die wêreld probeer om God uit die samelewing uit te haal, hoe meer begin ons stories te hoor en getuienis van mense wat God waarlik lewendig beleef. Vir ons is dit belangrik ook dan om te groei in hierdie kennis van God. En dis baie keer moeilik om in die moeilikheid God te sien. Ek weet vir van ons het ons ander belewenisse. Van ons kan in die moeilikheid en in die seer en die pyn kan ons God naby ons ervaar. Vir van ons in hierdie seer wanneer ons so naby is aan hierdie gebrokenheid, eers dan wanneer ons die groter prentjie raak sien lank na die tyd kan ons sien hoe God ons deur dit gedra het. Ek wil jou graag help met 3 punte om te groei in jou godskennis. Onthou nou, wat ons uit Petrus uitgeleer het, is hoe nader ons aan God kom, hoe meer ons in kennis groei van wie God is, hoe meer kan ons aan sy goddelike natuur deel, en soos ons deel in hierdie goddelike natuur, dan begin ons 'n stuk van hierdie gebrokenheid en verganklikheid ontsnap hier in die nou. Nie eerste een, hierdie eerste konsep wat ons moet verstaan in ons godskennis, is God is ewig. Ek gaan 'n paar verse vir jou lees. Eersteen is Psalm 48 vers 14. For such is God, our God forever and ever. He will guide us until death. Job 36 vers 26. Behold, God is exalted and we do not know him. The number of his years is unsearchable. Jesaja 41 vers 4. Who has performed and accomplished it? Calling forth the generations from the beginning. I, the Lord, am the first, and with the last, I am He. En dan, uit Openbaring 22 vers 13, ek hou daarvan, waar dit hier sê, hy sê, I am the Alpha and the Omega, the first and the last, the beginning and the end. Hoor nou mooi, die tydelike is tydelik. Die verganklike is tydelik. God is ewig. Nikodemus sit by Jesus en hy vra hoe werk het en Jesus sê vir hom, hy sê, jy moet weer deur water en deur gees gebore word. Wanneer ons uit hierdie onverganklike saad gebore word, wanneer ons deel kry in sy ewigheid, dan begin ons te verstaan dat die hier en nou is tydelik. Ja, daar's seer, ja, daar's pyn. En hou ek van, ons sing dit soveel keer in die kerk, There may be pain in the night, but joy comes in the morning, want dit herinner my aan hierdie tydelike waarin ons leef. En wanneer ek en jy as kind van God hierdie verstaan, dat God is ewig, en dat hierdie plek en tyd waarin ons nou lewe is tydelik, dan begin ons anders te kyk. Want ons weet, dit gaan nie so aanhou nie. Hierdie pandemie gaan nie vir altyd aanhou nie.
hierdie moegheid, hierdie depressiviteit gaan nie vir altyd aanhou nie. Ek en jy het hoop. En skielik wanneer ons uit hierdie perspektief na dinge begin kyk, dan begin ons ambassadeurs van hoop word. Ons gaan vir mense kan sê, dit gaan nie vir altyd so wees nie. Dinge kan verander. En weet jy wat, dit kan selfs hier en nou verander. En dis hoekom Jesus ons leer, ons Vader, laat die koninkryk kom, net soos dit is by u, so ook by ons. En wanneer ons dit begin praat, wanneer ons dit begin leef, dan begin dit hoop in mense se harte genereer, sodat hulle anders te dink, anders te leef. Die tweede een, wat ons moet verstaan, is God is soeverein. Wanneer ons begin verstaan dat God is soeverein en dat sy gesag is die hoogste, dan weet ons dat ons regering en ons eer ons regering, ons bid vir ons regering, ons eer ons leiers, ons bid vir ons leiers, maar as 'n hoër gesag, hierdie hoër gesag, kom na ons toe en sê, ek is lief vir jou. Hier is my offer. Hierdie hoogste gesag is nie net 'n gesag wat wil vat nie, hierdie gesag wat wil gee, wat sy lewe gee. Om ek lees vir 1 Kronieke 29, in die Nuwe Lewende Vertaling, waar David, wat baie naby in die Here leef, iets verstaan van God se soewereiniteit, van sy grootheid en sy almag. David het die Here geprys, waar die hele vergadering teenwoordig was, O Heere, God van ons voorouder Israel, mag U vir altyd geloof word. Aan U, Heere, behoort die grootheid en die heerlikheid, mag, roem en majesteit. Alles in die hemel en op aarde behoort aan U, Heere. Aan U behoort die koninkryk. U is verhewe bo alles. Rykdom en eer kom van U alleen, want U heers oor alles. Krag en mag is in U hand om te verhoog en te versterk. Skielik wanneer ek verstaan dat God is soeverein en is met hom wat ek in 'n vader-kind verhouding is, dan kom daar 'n stuk vrede en rustigheid in my hart oor die tyd waarin ek leef, die omstandighede waarin ek leef. Punt nommer 3 is God is heilig. En daar's baie punte, ons kan aanhou gesels hier oor, maar net hierdie 3 punte. God is ewig, God is soeverein, en dan die laaste punt, God is heilig. En wat beteken dit vir my en vir jou? Hierdie laaste gedeelte van God is heilig, is so belangrik om ons dit te verstaan, soos ons nou net gesê het, omdat ons verstaan hy is ewig, omdat ons verstaan hy is soeverein, begin ons anders te leef in hierdie omstuimigheid. Ons begin lyk soos 'n rots in 'n see, ons begin sout en lig te wees vir 'n wêreld daar buite. Hoor hoe sê Levitikus 22 vers 31, Julle moet al my gebooie getrou nakom en gehoorsaam daaraan wees, want ek is die Here, moenie my heilige naam ontheilig nie. Die volk Israel moet my as die heilige erken. Dit is ek, die Here, wat julle heilig maak. Dit was ek wat julle uit Egipte gered het, sodat ek julle God kan wees. Ek is die Here. Dit laat my hierdie stuk laat my herinner aan daai gedeelte wat God sê, jy kan nie God en mammon, jy kan nie God en geld aanbid nie. God wil nie op die gelyke geplaas word met enige iemand anderste nie, of enige iets anderste nie. Hy is anders, hy is apart. He set apart. En daarvoor, wanneer ons verstaan, hy is heilig, dan begin ons iets te verstaan van om hom te eer. Moet ek alles in my vermoë doen, om reg te lewe, om eerbaar te wees teenoor hom. Gewoonlik wanneer ek 'n begrafnis doen, dan sê ek vir mense, een van die maniere hoe ons geliefdes wat afgesterwe het, te kan eer, is om nie self op te hou leef nie, maar nou om ten volle te leef. Een van die maniere om God te eer, is om 'n heilige lewe, 'n volheid van lewe te lewe. So hierdie 3 wil ek jou mee seën. Verstaan dat God is ewig. Verstaan dat God is soeverein. Verstaan dat God is heilig. En laat toe dat hierdie kennis in ons elke dag doen en late sigbaar is. Ek wil graag vir jou bid. Hemelvader, baie dankie dat ons kan groei in hierdie kennis, soos Petrus dit sê, Here. Dat wanneer ons groei in hierdie kennis van wie is, dan begin ons deel te kry in die goddelike natuur. En in hierdie God-mense gemeenskap
en in ons groei en wandel in ons verstaan van God. Here, ons wil nie onszelf net oorgee aan die verganklike en die gebrokenheid nie, want ons is koninkryksburgers. Ons is ambassadeurs van hoop. Ons is lig, ons is sout. Ons fondasie is Jesus Christus. Vandag wil ons proklameer, Here, U is ewig, U is soewerein en U is heilig. Mag ek dan deel in hierdie kennis, om te deel in die goddelike natuur, om 'n seën hier en nou, vir my gemeenskap, vir my gemeente, vir my familie te wees, tot eer van U, in Jesus naam. Amen.